Nou velsorg hoef nie ingewikkeld te wees nie. Met Crème Klassiek velsorg sal jou sprokie 'n gelukkige einde hê. Hetsy dit nou fyn lyne en plooie is of daardie nare donker vlekke waarmee jy so worstel. Produkspesialis Michelle Lou gaan ons nou 'n bietjie meer vertel. Welkom terug hier by ons. Dankie, is lekker om hier te wees. Goed, wat veroorsaak daai donker vlekke en hiperpigmentasie? So kom ons praat oor die woord hiperpigmentasie. As jy dink aan die woord pigmentasie, dit is die kleur wat ons het in ons vel. So party van ons het ligter velle, ander het bietjie donkerder velle, maar wanneer jy langdurige blootstelling aan die son het of selfs deesdae skerms wat jy opkyk, kan dit daai melanosiete wat die kleur maak, en ons sal sien op die skerm verduidelik ons mooi hoe dit werk ook. As daai melanosiete vir 'n lang tyd blootgestel word aan UV-strale, dan kan dit op 'n sekere plek van jou gesig of lyf baie donkerder word. So dit is wanneer dit die son dit doen, maar daar is ook ander redes. Wanneer jy deur swangerskap gaan, kan dit vir die donker vlekke maak, of selfs wanneer jy akne behandel, dan kan dit ook donker vlekke of dan daai hiperpigmentasie, 'n gedeelte van jou vel wat net donkerder word. En watter tipe topikale behandelings word deesdae voorgestel? So deesdae is daar baie. Jy kan enige ding van die rak afkoop, maar mense moet maar versigtig wees, want as jy 'n sensitiewe vel het, kan vrugtesure wat jy oor die toonbank koop jou vel nogal irriteer. En dan is daar natuurlik nou by die dokters ook wat jy chemiese afskilferaars het. Maar dit is dan nou onder 'n dokter se voorskrif. So ja, dit moet nou mooi gekontroleer word. Maar daar is ook oor die toonbank dermokosmetiese produkte wat jy nie 'n voorskrif nodig het nie, wat jy ook kan gebruik. Ja, want so 'n voorskrif kan partykeer nogal so 'n bietjie van 'n kopseer veroorsaak. So my vraag is, watter Crème Klassiek produkte kan sonder 'n voorskrif gekoop word om te help met hierdie donker vlekke? So op hierdie stadium is daar twee wat ons sal voorstel. Die eerste een is die Day and Night Alpha Hydroxy Acid. So dit het ook retinol in. So wanneer jy kyk hoe vrugtesure werk, gaan dit daai boonste lage van die vel afskilfer en jy gaan seker maak dat die ou dooie velle dan nou afgeskilfer word. Maar dan kom daai pigment na die oppervlakte. So aanvanklik lyk dit dalk 'n bietjie donkerder as wat jy dink, maar dan moet jy nou aanhou daarmee. Maar die een wat ons regtig waar voorstel, is die glycolic acid 10%. Nou 10% is die maksimum wat jy oor die toonbank kan koop. Enige iets na dit wat geneutraliseer moet word deur 'n dokter, kan jy dan nie sonder 'n voorskrif kry nie. Glycolic acid kan jy by enige winkel sonder 'n voorskrif kry. Nou hoe jy dit moet aansit, is eintlik die belangrikste, want baie mense vra vir ons dit, hoe gereeld. So die maklikste vir my om dit te verduidelik, is om te sê jy begin nou in die week, Maandag, Dinsdag, Woensdag sit jy jou glycolic acid aan vir 3 tot 5 minute. Volgende week weer Maandag, Dinsdag, Woensdag. As jy 'n bietjie langer behandeling het, kan jy dit na 5 dae toe rek ook, maar om te begin 3 tot 5 dae vir 3 tot 5 minute en was dit af. En so maklik soos dit, sonder om geld te spandeer by die dokter. Dit klink vir my maklik genoeg. Nou daar is ook 'n interessante kompetisie. So vertel ons asseblief meer. So Crème Klassiek het 'n wonderlike kompetisie. Twee gelukkige kykers kan elk 'n geskenkpak ter waarde van R2800 wen en daar's allerlei oulike goodies. Dankie, Kylen. Daar's allerlei oulike goodies daarin, van cleansers, toners, glycolic acid, day and night en dan ook die advanced anti-aging. So wat hulle moet doen, is hulle moet die QR code scan hier op die skerm en inskryf net op Facebook en op Instagram. As jy op 'n ander plek gaan inskryf, gaan jy nie wen nie. En dan behoort ons binne 2 weke die wenner hier bekend te stel. So skryf asseblief in. Dit klink vir my die moeite werd. Baie dankie vir jou tyd vanoggend en ek is seker daarvan daar gaan 'n hele paar mense inskryf. Goed, so vir meer inligting kan jy gerus 'n draai gaan maak by www.cremklassiek.co.za en onthou om vir hierdie interessante kompetisie dan nou in te skryf. Bly ingeskakel, ons is nou weer terug.